Ja, dat is een minuut. Baie dankie, Ornay. Daar was baie oulik gedoen. Splinternieuwe klingel, nee, soos wat het vir my klink. Nou ja, dit is Wêreldonderwysersdag. Vandaag? Ja. Ja, maar dat was dus actueel geweest. Ja, precies. Dit is hoe ons dinge hier doen. Maar ja, daar is een interessante navorsing wat gedoen is en dan ook verskyn op teachhub.com. Nee? En ek het al in die verlede na sommige van hierdie feite of bevindings verwys. Maar onderwijzers is glo nie in hierdie beroep vir die geld nie. Hulle gee werklik om. Verseker. Toe daar gevra is wat die 5 belangrikste faktore is wat 'n rol speel, is die volgende uitgesonder. 97% het ondersteunende leierskap as die belangrikste faktor beskou. 93% meld meer gesinsbetrokkenheid by leerlinge se onderrig. 91% het meer hulp vir studente wat gedrags- of ander probleme het wat die leerwerk belemmer uitgesonder. 90% het na toegang tot 'n hoë kwaliteit curriculum en onderrigbronne verwys. En 89% het tyd vir onderwysers om saam te werk uitgesonder. Nou, 'n feit waarna ek gereeld verwys en wat altyd vir my net so, kom ons sê, skokkend is. Onderwysers werk net so hard soos almal, dalk selfs 'n bietjie harder. So navorsing toon dat onderwysers gemiddeld 10 uur en 40 minute per dag werk en dit is dan met ander woorde 'n 53 ure werksweek. So, mensen zijn altijd, het is een lekker halfdagpos. Precies. En je hebt lekker al die vakanties. Precies, dit is niet die geval nie. So, weer eens, soos wat ek altijd sê, groot respect en waardering vir onderwijzers. En ek sê dit nie net nie. Jy net soos wat hulle nie net werk vir die geld nie, sê ek het ook nie net. Sê net wie jou gunsteling onderwijzers naam? Daar is so baie. O, is al baie? Juffrou Jolinda Barnard gaan ek uitsonder, my Afrikaanse onderwijzer is. Ja. Daar was een journalist, Jolanda Barnard, ons praat nie oor haar nie. Dis baie naby, maar nie. Kom ons gaan.